Tenez werk regtig. Goeiemôre, dis weer Tenez tyd en Sanet en Shelley is vanoggend hier om met ons te gesels oor hulle nuwe begin en selfliefde. Goeiemôre julle. Môre. So lekker om met julle te gesels. Sanet, ek begin sommer met jou. Wat beteken hierdie nuwe begin vir julle? Wel, as jy nou lekker Kersfees gehou het, onthou dis 2024. En soos julle allemaal weet, ek en nou Shelley spesiaal hier om vir jou te motiveer om saam met ons in te weeg hierdie jaar en maar te word. Okay, Shelley en jy? Ek kyk al my hele lewe lank hoe my ma mense maar maak. En Tenez werk regtig. So die keer is het ons beurt om vir julle te wys, dit werk regtig. Goed. Ons lyk nou soos puddings, maar die proef is ook in die pudding. Assai. Ek sien uit om die reis ook saam met julle te sien, soos wat ons hier op die groot ontbyt dit gaan doen. En ek weet ook Tenez is nie alles in een groot of wat soms one size fits all, soos wat die Engelsman sê nie. So ons gaan gou na vinnige kort video kyk wat vir jou meer gaan vertel. Sukkel jy met hardnekkige vet? Tenez het nou 4 nuwe tuisverslankingspakke. Is jou middellyf groter as 103 cm en jy het 'n boekmaag of lyk effens swanger? Jou appellyf is 'n Tenez top. Dames, julle wil mos ontslaa raak van selluliet, breë heupe en groot boude. Jou pragtige peerlyfie is 'n Tenez bottom. Jy is vet van kop tot toon. Het meer as 15 kg om te verloor? Jy het alreeds alles probeer om maar te word, maar sonder sukses. Tenez gaan jou maar maak, want jy is 'n Tenez all over. Het jy liefdeshandvatsels en 'n hang maag? Ly jy aan stres? Tenez werk regtig. As jy wil maar word, SMS Tenez na 44003. Staan op, vat jou foon en SMS Tenez nou na 44003. So Sanet, Shelley, hoe beplan julle om hierdie reis tot 'n gesonde leefstyl aan te pak? Eerstens gaan ons inweeg en vir julle wys wat ons weeg. Goed, sal gaan gou op die skaal klim. Jy is welkom. Sjoe. Ek weeg amper 145 kg. Sure. Dis amper 150. Uh-huh. Dis my groot skok. Goed. Ek gaan Tenez se all-over dysfunctional pak met 'n extra stres gebruik. Hierdie pak gaan soos 'n bom werk vir my, want ek is op kroniese medikasie vir my insulien, vir my bloeddruk en ook vir PCOS. En dan ly ek ook aan burn-out. Goed. Maar dis geen bekommernis nie. Tenez kan jou vinnig en veilig maar maak. Fantasties. So Sanet, en jy? Wel, ek moet seker weeg. Hulle sê, as jy nie meet nie, dan raai jy. Precies. En ja, julle, hier in januari, 118,4 kg. So as jy vanoggend bang was vir jou skaal, ek is nie bang vir my skaal nie, so waarom moet jy bang wees vir jou skaal? Precies. Kom weeg saam met ons in. En onthou vandag, as jy vir ons 'n SMS stuur na 44003, dan kan jy 'n gratis dysfunctional pak wen met alles wat jy nodig het om saam met ons maar te word. En as jy 'n SMS ingestuur het na 44003, dan kwalifiseer jy ook vir ons nuwejaars afslag by Tenez. Volgens hierdie jaar kyke word ek en Shelley maar, en as jy bang is vir jou skaal, ons is niks bang by Tenez. Fantasties, lekker. Julle gee vir almal selfvertroue. Sanet, Shelley, so dankie dat julle by ons kom kuier het. Ons sien uit om hierdie reis saam met julle te sien. Dankie vir julle tyd. So soos wat Sanet nou vertel het, hulle het 'n spesiale aanbod en vir jou moet jy net SMS jou naam na 44003, onthou data tariewe en besenfees geld, en dit is vir die spesiale aanbod op die dysfunctional pak. Tenez werk regtig.